My naam is Geysta. My naam is Geysta Black. My naam is Geysta. My naam is Geysta. Fools. My naam is Geysta Black. My naam is Geysta. My naam is Geysta Black. Awe! Die is Brieke op Lirieke Reactions. Ek is Geysta Black. Welkom by Brieke op Lirieke Reactions met my Geysta Blackie Groot. Welkom, welkom, welkom. Welkom. Wat ons hier doen is ons react op ons mense se music, ons mense se music. So welkom, né? Welkom. As dit jou eerste keer is, dat jy reeds was, welkom terug. Vir julle wat nog nie subscribe het, please feel free to subscribe. We are trying to reach 8500 subscribers. So dankie vir die 8300 wat al subscribe het en so maak jy nog so 200 as die total vir die jaar vol. Appreciate it. Los my 'n comment as jy like wat ek doen. Los my 'n comment, né? En gee my daai enetjie daar. As jy nie like wat ek doen nie, gee my daai ene daar. Né? But please do something. Don't just leave it like that, né? Want ek appreciate vir julle almal. Baie dankie dat julle die kanaal laat groei. Ons react mos hierso. Fam, julle weet mos Radio Eerste Rivier is my online radiostasie waarmee ek betrokke is. Ek het elke Saterdag het ek 'n show. Ja, 4 tot 1 uur. Né? Ek het twee shows actually. Dis twee different shows wat ek actually het. Die een show vra ek vir requests. Ek maak 'n Facebook post. Ek sê speel vir my, drop links in die chat. Dan al die songs wat gedrop word daar, die links, YouTube, Spotify, whatever. Daai goed word almal gespeel. Die Saterdag na daai sal altyd op 'n Maandag of 'n Dinsdag wees. Saterdag na daai sal al die links, sal al die goed gespeel word, né? Wat ek julle sê. Dan een ander Saterdag gaan dit links in dit as daar links in die chat. Nes ene is wanneer ons 'n gas in die studio het of het ek sal ek en Jack nou binne alleen is. So die komende Saterdag gaan dit ek en Jack gaan saam met I agree, nie saam met Groen Liefde. Groen Liefde gaan saam met ons op ene. Maar okay. Soos julle weet, ek het nou net voor dit ek gereact op Groen Liefde se diss vir I agree so. I agree het gereply en ek sien dis 'n music video. Ek het met 'n music video gereply. Nou dis hier 'n rasta ding, het ek net seker maak. Dis hier 'n rasta ding, was 'n rasta ding. Dis 'n artist, don't dancehall was 'n dancehall artist. Artist versus artist. Niks te doen met Rastafari nie. They happen to be Rasta. Moet hy seker maak van die mense beklei buite kan. Hulle sê aan mekaar Rasta, Rasta. Dit het niks met Rasta te doen nie. Is artists wat in 'n competitive game is en hulle compete met mekaar en sommige kere kom diss tracks daar uit. Né? Want ek sien die elders het al begin betrokke raak al die manne gefire. Ja, dis nou ons is buitestanders, né? Ons is nie Rastas nie. Ons kan nie sê daar nie. Die elders weet hoekom hulle sê en die manne wat part is van die in die orders, hulle kan praat, ons kan nie praat nie. Right. Diss tracks met my week so. As hy 'n diss track drop, ek react op hom nie. As daar reply is, dan sal ek miskien react, né? Maar ek doen nie een nie. Hy moet twee wees. So ons het nou voor die gereact op Groen Liefde se diss vir I Agree. So nou is I Agree so die reply vir Groen Liefde. So kom ons luister. Wat sê I Agree so al die pad van Vredenburg Weskus? Ay. 7380. Gebruik jou pen game. Ay. Oh, wat is gou die quality opstoot. Vir my is 'n diss track. 'n Diss track met 'n music video is altyd 'n bonus, number 1 en number 2. Diss tracks gaan nie oor wie die beste gerap nie. 'n Diss track gaan oor wat het die een vir daai een gesê is what you say. Hoe onbeskof jy dit kan sê. Of whatever way kan sê, wat is jy triple entendre as quadruple entendre as die mense verstaan nie wat jy sê nie. You need to disrespect the other person. Dit is wat diss tracks oor gaan. As maar 'n bonus as jy kan double up in die flow, as jy kan multi-syllable, hy is maar alles maar, hy is maar almal maar bonuses. Maar die ding is die wat sê die een vir die ander een? Okay, dus het mekaar by daai een. Van die coast. Ah, hoe kan 'n slakman wil compete in 'n Batman? Met 'n Die man sê so maar, my broer, hy die sakman. Is actually hy sê hy weet nie hoe slim speel hy het. Hoe kan 'n slakman suppose om sakman te wees nie? Hoe kan 'n Batman Hoe kan 'n slakman slakman? wil compete in 'n Batman? Oh, hy is die Batman. Okay. Hy Grizo is. Hy man sê hy's 'n slakman. Hy sakman is 'n slakman. Hoe kan hy compete met 'n Batman? I Grizo. Ghost. Ah, Hoe kan 'n slakman wil compete in 'n Batman? Met 'n pen game so hot is befok, laat die crowd skielik mal gaan. Uncontainable, gazin is 'n velbrand. Okay, uncontainable. So, kyk, Griezzo sê sy pen game is uncontainable soos 'n veldbrand en net as die bos brand, dis min wat jy kan doen, dan les die brand weer hier inkom nie. Hot is befok, laat die crowd skielik mal gaan. Uncontainable, gazin is 'n velbrand. Woy, hoe kan 'n slakman wil compete in 'n Batman? Met 'n pen game so hot is befok, laat die crowd skielik mal gaan. Uncontainable, gazin is 'n velbrand. Kom ons trek hom gou 'n suit aan, 'n baksla met matching shoes, hy kan so Hy het net ook gepraat in die vorige reaction, praat Groen Liefde van kleredrag vir die man. Nou sê die man, kom ons trek hom gou 'n suit aan, hè, met matching shoes. Pen game so hot is befok, laat die crowd skielik mal gaan. Uncontainable, gazin is 'n velbrand. Kom ons trek hom gou 'n suit aan, 'n baksla met matching shoes, hy kan so maar aan het slaap. Hy kan slaap en hy pak. Trek hom gou 'n suit aan, 'n baksla met matching shoes, hy kan so maar aan het slaap. 6 voet 6 vir 'n pussy wat test. 'n Pussycat wat, ek sê maar pussycat, 'n pussycat wat wil test. 6 voet 6. Haas wat jy gaan slaap in jou suit. Met matching shoes, hy kan so maar aan het slaap. 6 voet 6 vir 'n pussy wat test. Los hy ding wet en ek stap net weg. Ek het koud Wet, net van die bloed. vir 'n pussy wat test. Los hy ding wet en ek stap net weg. Ek het cocaine basis, 'n line of 'n sak. Ek is Escobar, as jy lie, as jy sat. Daar was binne Vang, ons vang, ons vang. Cocaine basis, 'n line of 'n sak. Ek is Escobar, as jy lie, as jy sat. Daar was binne in die pub, jy het ge-Uber vir jou sak. Kry 'n kilo. Escobar, as jy lie, as jy sat. Daar was binne in die pub, jy het ge-Uber vir jou sak. Kry 'n kilo vir reply, 'cause is anyway. Sy het hom gemurder, liewer hom verskeer, nou moet ek hom begrawe. Ja, so. Vir reply, 'cause is anyway. Sy het hom gemurder, liewer hom verskeer, Hy was klaar gemurder en liewer het hom verskeer. nou moet ek hom begrawe. Ah, hy doen nie begrawe. Hy is geskeer, gemurder. Hy was eers geskeer, toe liewer hy hom gemurder. Ek kan net die eerste naam hoor, moet ek hoor nie. En nou ek doen die begrafnis. Wanneer wil jy leer, jy so walk in the park. Loop het was die net sy slippers, ek maak vir jou seer. Kyk hier, sy sê hi, ek het sy Ja, so, hy was maar YTTG. net sy slippers, ek maak vir jou seer. Kyk hier, sy sê hi, ek het sy my goals. Sy naam jou mind, ek kan feed my soul. Okay, sy naam jou mind. As iemand na my naam, hy is met drugs. Ek feed my soul. Sy soek 'n ras, ek kan bou my rand. Hoe kry jy ras hier? De? Drugs. Vat maar die soort So hy sê die man is op dwelms. dat ek meet jou in Frans. Sol God wat hy bid vir my attention. Vat maar die soort kat, ek meet jou in Frans. Sol Al vat jy die shortcut, ek kan jou altyd jou aan voor meet, né? Jy kan van voor my af voorkom, hy gaan daar wees. God wat hy bid vir my attention. As julle met my, soos hy smeek vir validation. Ek maak music vir my attention. As julle met my, soos hy smeek vir validation. Ek maak music, sy spin allegations. As Big Maza en sy sy imitation. Hoe kan as Ah, Big Maza. So Big Maza, I Griezzo. Blinkskyn, bliksemstraal. Asfaal, groen liefde. Nou, die ander name wat gekoppel word met die manne. Ek maak music, sy spin allegations. As Big Maza en sy sy imitation. Hoe kan 'n slakman wil compete in 'n Batman? Met 'n pen game so hot is befok, laat die crowd skielik mal gaan. Uncontainable, gazin is 'n velbrand. Kyk hier, hoe kan 'n slakman wil compete in 'n Batman? Met 'n pen game so hot is befok, laat die crowd skielik mal gaan. Uncontainable, gazin is 'n velbrand. Boyo, ek is van die coast met 'n roadman mentality. Afrikaans slang met 'n dancehall reality. Okay, so hoor jou. I Griezzo. Boyo, ek ook laat die crowd skielik mal gaan. Uncontainable, gazin is 'n velbrand. Boyo, ek is van die coast met 'n roadman mentality. Afrikaans Ek is op die coast met 'n roadman mentality, so right, I'm moving. Slang met 'n dancehall reality. Ek word sy so bo, sal jou blaas met originality. Ek dissect flows met surgical brutality. Dancehall Ek dissect flows met 'n jou blaas met originality. Ek dissect flows met surgical brutality. Ek dissect flows met 'n surgical, met 'n surgical? So bo, sal jou blaas met originality. Ek dissect flows met surgical brutality. Met surgical brutality. Okay, ons vang flows. Ek Dissect floors, man, a surgical. Yo, my bro, brutality. Surgical brutality. Sien nie, man. Dancehall God, hy is blessed for me. Jy noem jouself die dancehall god, hy is blasphemy. Ek dissect flows met surgical brutality. Dancehall God, hy is blessed for me. In hy kingdom van jou moet hy jou points opgee. Daar wat jy bly met jou huis, jou mure paint. Dancehall God, hy is blessed for me. In hy kingdom van jou moet hy jou points opgee. Hoe kan sy compete? Sy se kos in die tuin. 'n Moes 'n stuk wind, sy blaas wind in my seil. Ek is jou menace. Kak lelik, hier trap ek weer op tone. Hy skiewes, hy het vir I agree so. Ek is jou menace. Kak lelik, hier trap ek weer op tone. Hy skiewes, hy het vir my gebig op. Iewes skielik, gedink ek is speel, maar toe sien hy dat ek kill het. Kwan al die hype, ek bring die substance. Almal weet, die 16s kom met repercussions. Waansinnige rhymes, concussions. Waansinnige rhymes, concussions, right? Concussion, as jy waansinnig is, moet jy wanneer jy 'n domme of 'n mal ding sê. Die 16s kom met repercussions, die verses, né? Kom met repercussions. Almal weet, die Jy sê jy trap die man se skewe tone. 16s kom met repercussions. Waansinnige rhymes, concussions. Brand vir hom uit en sit hom redig in die assen. As, val as in, no? As, sack and cloth as, sack and as. As Big Maza van die coast. Sy speel hom in my nie jou ny. Yo! Hey! Soos sy bier, ek sal jou brei. Bombeklaar. Bombeklaar. So. Just so die mense sê, "Oh, Amara het dit geskiet." Amara, YTTD se Oman. Né? Right, daar was 'n reaction op I Grizo. Diss track vir Groen Liefde dus, né? Something on your pen, bring your pen game. Met 'n music video, always nice. Soos ek gesê het, I don't two sides. You tell me who won. Sê vir my in die comments, né? Wie het gewen tussen die twee? Whoever, daai is hulle ding, né? Maar as artist versus artist, dis die rasta versus rasta. Ons moet net daai ding siek, ons moet net daai ding reg kry, né? Maar anyway, ek het altyd ge-enjoy. Altyd was nice. En hulle het nice beats gepiek en dis altyd vir my rhythms. Vir my is dit rhythms, dis tracks. Daai is dit vir dit breek op die Keister plek met 'n reaction op I Grizo. Groen Liefde dus. Stay